Ek het nie gedink ek gaan terug wees hier by julle nie. Maar ek dink ek moet iets clarify. Ek is nie 'n Christen nie. Ek is 'n kind van die Here. En daar is 'n verskil, ja. 'n Christen is iemand wat kerk toe gaan en wat wette volg. En ek sê nie ons hoef nie die wette te volg nie. Maar ek dink as jy 'n kind van die Here word, verander daar iets in jou lewe. En jy besef dit gaan nie net oor die kerk sê jy moet nie. En dit maak ook jou lewe onmiddellik baie meer ingewikkeld. Want dit beteken jy moet 'n verhouding bou met iemand wat jy nie kan sien nie. Iemand wat nie by jou kan kom sit soos die dominee en vir jou sê, hoor hierso, jy moet nou so maak en jy moet nou so maak en jy moet nou so maak nie. Bietjie background. Ek het groot geword as 'n Christen. My ma het altyd kerk toe gegaan op Sondag. Ons moes sykousies aantrek en rokkietjies en allerlei dinge. Ons is van die NG Kerk af na die AP Kerk toe. Ons is oor na die Charismatiese Kerk toe. Ek was al by 100 000 kerkkampe gewees. En ek het altyd gevoel daar's iets missing. Ek het in die Here geglo. En ek dink Christianity fokus daarop dat jy gaan hel toe gaan. Dis waaroor dit gaan. Glo in Jesus en jy hoef nie hel toe te gaan nie. En dis good and well. En daar's baie mense wat so kan leef en ek is bly vir julle. Ek kan nie. Die Here het vir my 'n persoonlikheid gegee wat wil weet hoekom. Hoe, waar, wanneer. En dit is dalk wat my journey so moeilik maak. Is die feit dat ek wil verstaan. Nou, ek kan nie sê ek is iemand wat vreeslik gereeld my Bybel gelees het nie. Ek het hom gelees. Ek het 'n redelike Bybelkennis. Is groot geword in die kerk, so ek ken die gewone versies. En toe met die hele gay situasie het ek besluit, weet jy wat, staf dit. Ek gaan die Bybel van voor tot agter deurlees by myself en hy figure wat staan regtig daar. En as ek dit nie in Afrikaans kan vind nie, gaan ek dit in Engels vind. En as ek dit in Engels gaan vind nie, sal ek 'n plan moet maak, want ek kan nie Hebreëus of Grieks lees nie. Maar ek is 'n nuuskierige mens. Ek wil altyd weet. Ek wil alles weet. En dit maak dit moeilik. Want die Bybel sê, lean not on your own understanding. En my own understanding is not helping me very much.